Ek sê dit nou al vir julle voordat dit gebeur. Sodat wanneer dit gebeur, julle kan glo dat ek is wat ek is. Dit verseker ek julle. Wie iemand ontvang wat ek stuur, ontvang my. En wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Na hierdie woorde het Jesus hewig ontsteld geword en openlik verklaar: Dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai. Die disippels het verslaan na mekaar gekyk en nie geweet wie hy bedoel nie. Die disippel vir wie Jesus baie lief was, het net langs hom aan tafel gesit. Simon Petrus bedui toe vir hom dat hy moet vra wie dit is wat Jesus bedoel. Hy leun toe oor na Jesus se kant en vra vir hom: Here, wie is dit? Jesus het geantwoord: Dit is die een vir wie ek 'n stukkie brood wat ek in die sous ingesteek het sal gee. Hy vat toe 'n stukkie brood, steek dit in die sous en gee dit vir Judas, seun van Simon Iskariot. En nadat Judas die stukkie brood gevat het, het die Satan in hom ingevaar. Toe sê Jesus vir hom: Wat jy wil doen, moet jy baie gou doen. Niemand van die ander wat aan tafel was, het geweet waarom hy dit vir hom gesê het nie. Omdat Judas die beursie gehad het, het party van hulle gedink dat Jesus vir hom sê: Gaan koop wat ons vir die Paasfees nodig het, of dat hy iets vir die armes moes gaan gee. Nadat Judas dan die stukkie brood gevat het, het hy dadelik uitgegaan. Dit was nag. Toe Judas uit is, sê Jesus: Nou word die seun van die mens verheerlik en God word deur hom verheerlik. En aangesien God deur hom verheerlik word, sal God self hom ook verheerlik en hy sal hom binnekort verheerlik. My kinders, ek is nog net 'n klein rukkie by julle. Dan sal julle my soek en soos ek vir die Jode gesê het, sê ek nou vir julle ook. Waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar liefhet, sal almal weet dat julle disippels van my is. Simon Petrus vra toe vir hom: Here, waarheen gaan U? Jesus het hom geantwoord: Waarheen ek gaan, kan jy my nie nou volg nie, maar later sal jy my volg. Toe sê Petrus vir hom: Here, hoekom kan ek U nie nou volg nie? Ek sal my lewe vir U af lê. Sal jy jou lewe vir my aflê? Vra Jesus. Dit verseker ek jou. Nog voor die haan kraai, sal jy my 3 keer verloën.